Vandag verklaar ek Jesaja 54 vers 10 oor jou kosbare lewe. Want berge mag wyk en heuwels wankel, maar my goedertierenheid sal van jou nie wyk en my vredeverbond nie wankel nie, sê die Here, jou ontfermer. Vandag roep ek God se heerlike goedertierenhede uit oor jou lewe. Kyk, hy is jou ontfermer en hy leef. Met groot goedertierenheid omring die Here jou. God gaan by jou verby en sy verbond van liefde bring met hom saam wonderlike goedertierenhede vir jou bedoel. Hy is vir jou 'n vader en jy is vir hom 'n seun en 'n dogter. En in sy hande hou hy jou erfdeel. Jou gebed sal hy nie afwys nie. En sy goedertierenheid aan jou sal hy nie onttrek nie. Die Here dink aan jou. En die Here dink ook aan sy goedertierenheid vir jou. Wag dan. Ja, wag elke dag. Wag in die môre. Wag in die middag. En wag in die aand. Met verlange, met sekerheid, met geloof op die goedertierenhede van God vir jou bedoel. Ek dank U, Heer, vir U goedertierenhede op my lewe.